Hallo almal. Um, ek groet julle vir vir oggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus, hy wat die weg die waarheid die is, en waarheid en die lewe is. Ons prys hom vir hierdie pragtige dag. Ons sê hoe vir hom dankie om deel te kan wees van die plan van hierdie dag. Mag die Here se naam geheilig word, mag sy koninkryk kom, mag sy wil geskied, soos in die hemel, so op aarde. Ons praat vandag wat die Here hierdie week op my hart gedruk het om met julle te gesels. Ons praat vandag oor die kinders, oor kinders. Uh, dit is natuurlik die roem van God se koninkryk. En verlang het die Here hierdie onderwerp half op my hart gedruk wat ek meer gaan konsentreer, wat ons meer gaan vandag bietjie gesels oor die ouers, oor die ouers, jou verantwoordelikheid uh natuurlik om jou kinders groot te maak en die verantwoordelikheid wat jy ontvang het om natuurlik daai kinders volgens die Here se wil groot te maak. Ons gaan 'n bietjie kyk wat die Here vandag op my hart lê en ek gaan dit wat op my hart lê gaan ek met almal gesels en ons gaan 'n bietjie in die, in die Bybel rond uh krap en ons gaan 'n bietjie skrifte neersit en net 'n bietjie wysheid met mekaar vandag deel en ek glo en vertrou ook dat die Here elke ouer wat die voorreg het om om 'n om 'n kind te kan grootmaak kind of kinders laat elkeen uh, op sy hart sal aangeraak word vandag wat die Here se plan is hoekom hy my laat praat en ja laat ons gaan kyk wat sê die woord wat verwag die Here van jou wat ook uh, ja jy die voorsag ontvang om om, om 'n kind te kan ontvang en 'n kind groot te kan maak maar daar is ook 'n baie baie groot verantwoordelikheid natuurlik daaraan verbonde ons kyk bietjie ons lees vandag Die woord leer vir ons dat uh kinders se engele is geduurig deur uh by die Vader in die hemel en um, ons ons lees daarsoop spring weg in uh, Matteus wat die Here sê uh, Matteus um, 18 vers 10 wat die Here sê julle moet nooit een van hierdie kleintjies minag nie want ek verseker julle dat hulle engele in die hemel geduurig deur by my hemelse Vader is. Dit is hart en duidelik dat kinders die roem van God se koninkryk is en laat kinders sou skuldig is en vir die Here is is 'n kind uh, baie belangrik en hier uh, sê Jesus vir ons sy agtergrond wat hy spreek daar wat hy met die mense praat en vir hulle sê en vir sy disippels dat ehm um, die kinders se engele is die hele tyd daarsoop by die Vader in die hemel. As ons nog verder aangaan sal ons lees hierso in uh, Mattheus 18 vers 14 dat ehm um, dit is nie God se wil dat uh, dat die kinders verlore gaan nie. So vir God vir God is kinders baie belangrik dit is ook sy wil dat die kinders nie uh, nature verloor sal gaan nie ek lees ver 14 so is dit ook nie die wil van julle Vader in die hemel dat een van hierdie kleintjies verlore moet gaan nie so dit die Vader se wil dit vertel ons van die Here se hart dat 'n kindervorm ongelooflik belangrik is. Hy sê ook in uh, Matteus 18 vers 1 tot 5 wie die belangrikste in die koninkryk uh, is en uh uh um, hy die woord sê in in, in Matteus 18 vers 1 tot 5. Ek lees dit saam met julle. Ehm um, die die rede hoekom ek hierdie tipe skrif aan julle toe bring is dat julle sal besef julle as ouers hoe belangrik as kinders vir die Here en die erns wat daaraan is en die verantwoordelikheid natuurlik om daai kinders te kan ontvang en groot te maak vir die Here. Die Woord sê in uh, Matteus 18 vers 1 tot 5 en daardie tyd het die disippels by Jesus gekom met die vraag: Wie is die belangrikste in die koninkryk van die hemel? Hy het 'n kindjie nageroep en hom tussen hulle laat staan en gesê: "Dit verseker ek julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom nie. Wie homself geringag soos hierdie kindjie, hy is die belangrikste in die koninkryk van die hemel. En wie so 'n kindjie in my naam ontvang, ontvang my." Nog 'n skrif vir julle Matteus 19 vers 13 en 14, uh, kom kom die woord maar op dieselfde woorde neere Matteus 19 vers 13 en 14 hierdie wat die Here sê, ehm uh, die mense het kindertjies na hom toe gebring dat hy hulle die hande moet oplê en vir hulle moet bid. Sy disippels het met hulle daaroor geraas, maar Jesus het gesê, "Laat staan die kindertjies, en moed hulle nie verhinder om na my toe te kom nie, want die koninkryk van die hemel is juist vir mense soos hulle." En die Here dit dit wys vir ons wat die Here eintlik van ons as as ouers as groot mense, volwasse mense ook verwag. Ons moet vir kinders kan word. Verstaan jy? Ons moet hoe is 'n kind? Hy's onskuldig, hy's nuttig en hy's kwesbaar vir die vyand. Verstaan jy? En kinders kyk op na die ouers en hulle is so afhanklik van ouers en dit is wat die Here van ons verwag dat ons ook so afhanklik van die Here af sal wees en sal besef dat kinders kosbaar is en vir die Here natuurlik baie baie belangrik. Die Here waarsku vir daar kom ook 'n waarskuwing in God se woord teen teen mense wat af, wat God se kinders afvallig maak, die wat hom 'n waarskuwing teen afvalligheid van God se kinders, die wat kinders mislei en verlei en wegtrek van God af en natuurlik hulle leed ook aandoen as ons lees in uh, Matteus 18 vers 6 en 7 sê die Here dat elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig maak, vir hom is dit beter as hy met 'n groot meelsteen aan sy nek in die diepsee verdrink. Hoe jammer tog vir die wêreld dat daar dinge is wat die mens afvallig maak. Sulke dinge kom noodwendig, maar weet die mens deur wie dit kom. Dit is hart en duilik dat God waarsku uh die mense wat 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 kinders afvallig maak van hom wat daai woordspreek hart en duielik dat jy dis beter vir jou om 'n meelsteen oor jou nek te hang en, en, en water, in die weet, in die water in die diepsee word in die water te val en en in die diepsee te verdrink as wat jy 'n kind mislei en wegtrek van die Here. Of dit vertel vir ons die erns, hoe hys Jesus Christus na kinders kyk en hoe die Here in sy hart voel oor kinders en dan besef ons die verantwoordelikheid wat daarmee gepaard gaan. En uh, ja, so soos ek verder hierdie leerstelling deur gaan werk saam met julle, sal julle ook besef dat uh, die verantwoordelikheid is ongelooflik groot. Jy weet, dit is nie net van jou om van kinders en nous jy geseën en Ek weet nou gaan alles net oor die oor die lekker van die lewe nie. Dit is hard. Dit is 'n groot verantwoordelikheid en ehm um, ja, die die kinders kyk op na jou as ouers en jy moet natuurlik die voorbeeld stel. Ek wil vandag vir julle sien my ervaring in die bedieningswêreld hier buitekant. Ek is so 5 jaar in die bediening wat ons regtig fisies eintlik hierdeste wêreld in werk as ons by mense kom en en 'n uh, 'n uh, weer bevryding doen. En ek wil vandag net so 'n bietjie Ondervindings met elkeen van julle deel wat vandag na hierdie leerstelling luister. Julle moet besef en julle moet weet dat kinders onder die saligheid van die ouers beweeg, die ma en pa. Baie baie belangrik. Daai kind is onskuldig. Wat weet kinders van sonne? Baie van daai kinders, jong kindertjies is so afhanklik van ouers en en uh, ja Satan kom as so 'n dief in die nas soos 'n engel van die lig soos 'n bruin leeu en die aanslaap ons kinders is uh joh uh, dit is baie keer vir my ongelooflik om te sien hoe slink Satan kom en ek wil vandag vir jou sê as jy 'n ma en 'n pa is van 'n kind dat jy moet besef en jy moet weet dat jy verantwoordelikheid dra dat jy gesag het oor daai kind dat die Here daai kind aan jou toevertrou en baie van ons wat Christenmense is het beloftes in die, in die, in die kerk gemaak wat ons ons kinders doop of, of seën maakie saam maar dat jy daai kinders volgens die riglyne bepaling van God se woord sal grootmaak en ek wil vandag vir julle sê die, Spreuke 18:21 sê die woord dat lewe en dood is in die mag van die tong. Jy het as ma of as pa soveel krag in jou tong en soveel mag. Uh, daar waar jy bid vir beskerming oor jou kind, wat jy seën spreek oor hom, dis baie baie belangrik en ek sê altyd dat eh uh, Satan kan probeer regte vat. Hy kan probeer jou kinders aanval, maar op die einde van die dag, eh uh, 'n um, ma en pa het hulle toestemming vir Satan gee om deel van hulle kinders se lewe te word, absoluut nie. Verstaan jy? En dit is baie belangrik. Daai kind ook, hy kan nie vir homself besluit nie. Hy's klein. En Satan kom maar op baie baie slinkse manier. Laat ek vir jou sê, ehm um, dit is baie belangrik dat ek en ek sal nou-nou gaan ek uh, dieper delf wat ek vir julle uh, meer uh, duidelikheid sal gee. Um, oor my ervaring in die gees tesereale, um, onthou die woord sê dat Eksodus 3 uh, Eksodus 20 vers 2 tot 6 dat God straf tot in die vierde geslag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom liefhet en Ja, um, die die eerste gebod sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. En ongelukkig het baie van ons voorgeslagte betrokke geraak by oorlog en selfmoord en moord en hoerery en okkulte en afgodsdienste en valse gelowe en ehm um, Jy'nige persoon wat God werklik so liefhet soos die eerste gebod sal homself nie betrokke maak by hierdie tipe sondes nie en outomaties daarwaar jy in daai sondes inval maak jy deur 'n natuurlik in jou bloedlyne oop uh, en, en dit is vloeke wat deur jou bloedlyne kom en ja natuurlik daai persoon wat wat moord pleeg daai een wat rondtoer hy gaan voor die Here rekenskap moet gee van daai sondes maar op die ouene van die dag is daar nog steeds 'n vloek wat deur die bloedlyne kom en daar praat die Here hart en duidelik dat ehm um, hy straf tot in die vier geslag van diva tomaat. En dis vir my baie baie belangrik. Ek werk met kindertjies. Dan lê die kinders binne die hospitale dan het hulle miskien kanker of hulle het miskien allerlei ander siektes of eh uh, ag die kinders word dit aangeval. Hulle word getuiester in die aande met met uh, demoniese magte en Satan is baie baie slinks en Kinders is onskuldig, hulle is die roem van God se koninkryk en en Satan is baie slink wat hy wat hy na onskuldige kindertjies kom, kinders wat niks weet van die groot menswêreld nie. Ek praat van klein kindertjies so wat so onskuldig wat nie kan Sondag nie, maar Satan gebruik daai geestelike binding van die bloed uh, van die bloedlyne om daai kinders aan te val. En ek wil regtig vandag, dit is die ervaring wat ek het, uit ondervindinge die Here my hierdie dinge gaan leer in die bevrydingswêreld wat ek dit regtig aan ouers wil wil vandag bekend maak en vir julle met daai met daai wysheid wil ek julle voorsien vandag om dadelik te kyk daarna daar waar jy kan gaan vir bevryding wat jy en wat jy kan verantwoordelikheid as ma en pa vir jou kind vat en vir jou familie jou, jou soos die pa hy's die priesterhoof en koning van die huis dat hy verantwoordelikheid sal vat vir sy huisgesin wat wat ook al deur hierdie bloedlyne kom jy wil niks daarmee te doen en nie, jy kan jy as ouer het die autoriteit om om daai bloedlyn vloek wat deur hardloop na jou toe en van daar af aan jou of na jou kinders toe om dit te breek en jou kinders vry te maak van daai aanslag van Satan en en hy hou daarvan om kinders te tyster met veral met hoergeeste en veral met met 'n uh, uh, moordgeeste wat kinders selfmoord pleeg en ook natuurlik met siektes daar's Daar daar soveel redes, vir alles is daar 'n rede in, die, in in die lewe en ek wil regtig vir elke ouer vandag aanbeveel om regtig self autoriteit te vat en op God se vlak te beweeg wat dit aanbetref. Dan natuurlik Die kinders is natuurlik onskuldig en uh, natuurlik die roem van God se koninkryk, maar Satan, dis die dis die enigste reg wat Satan kan kom na 'n kleinkind toe. Ek praat van 'n kind wat nog nie 18 is nie of, of nog nie 'n uh, verantwoordelikheid vir homself kan vat nie. Dit is 'n kind wat wat uh, daar's net een geestelike reg wat regtig wat Satan kan aanval aan. Dit is deur die bloedlyne. Maar dan is daar ander sake wat kom. Dit is wanneer daar molestasies kom of daar kom verkrachting of daar kom pataston dit is dit is een van satan se flinkste maniere om kinders te bind aan, aan sy bose okkultie hier buitekant en dis hoekom ek vandag sê jy moet oop wees daarvoor of daar waar 'n kind mishandeling mishandel word of waar hy betas of gemolesteer en selfs verkragt word. Dis hoe Satan na ons kinders toe kom en natuurlik as jy 'n ma het uh, of 'n pa het wat hulle kinders opoffer aan Satan of aan afgodsdienste, um, dit dit is baie keer vir my uh, so slinks bewers en siek hoe sekere mense hulle kinders, hulle families aan verkeerde afgode en ander gode kan op uh, weet uh, opdra en uh um, Op, op offer en ek wil vandag vir julle sê weet jy wat die kinders is vir God baie baie belangrik en daai eerste woord veral mat uh, Matteus 18 vers 6 en 7 sê vir jou hoe hoe groot die verantwoordelikheid is natuurlik vir jou as ouer om daai kind van jou goed op te voed en hom natuurlik op te pas verstaan jy veral veral ons klein kindertjies wat so jy weet partykeer vertrou ons mekaar te vind daar 'n oupa daar 'n oom daar 'n tannie daar 'n neef of 'n vriend en Satan kom soos 'n die dief in die nacht, as die engel van die lig soos 'n bringlew kom by daai persone en hy raak daai kind aan. En hy sê vir jou en ding sê, net met betasting sal jy nie sal in in gees waar daai kind gebind word aan aan Satan se occult en daai kind is so hy sal aan sy emosies, aan sy optredes, sal hy sal hiermee agterkom dat iets fout is met daai kind. So ja, ek wil nou maar net graag hierdie tipe ondervinding met julle deel, dit wat die Here op vandag op my hart lê. Ons kan bietjie verder aangaan. Dis baie belangrik so dit is daar's twee kanale wat Satan jou kind kan aanval en dit is deur die bloedlyne En natuurlik dan uh um wanneer daar betasting of mishandeling of daai tipe goed molestasie of verkrachting kom en natuurlik uh, uh word as jou kind blootgestel word aan pornografie, aan lelike goed op televisie, hulle noem dit 'n mind control spirit, jou oë is die venster van jou siel en uh ja, daar waar hy na lelike goed op televisie kyk of daar waar hy na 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 daardie na na, na word na rillers en daai tipe goed wat 'n kind ontstel, dit is hoekom 'n kind vrees opteel en bang raak want bly oë is die venster van die siel en uh, veral met ehm uh, um My kind kontrol spirit, hulle is baie lief daarvoor om uh, van die verstand beslag te neem en uh, dan kry jy al daai uh, lelike drome en nagmerries en perverse gedagtes en ja, Satan dit maar sy manier hoe hy uh, hoe hy die kindertjies aanval en dis hoekom dit ook vir jou as ouer as ma en pa 'n groot verantwoordelikheid is om ook te sorg dat jy vir jou kinders die wapenrusting van God natuurlik aantrek. Dit beskerm jou siel en jou gees natuurlik die wapenrusting van God en dan natuurlik dat jy sal as ouer jou kind groot maak eh, volgens die riglyne beperkings van God se woord. Nie dat jou kinders na lelike goed sal kyk op televisie nie. Jy moet beheer kan uitoefen waarna jou kinders kyk. Ek gaan verder aan eh, wat die Here vandag op my op my druk. Daar's die Here vandag vir van my wat die Here op my op my hart gelê het is opdragte en 'n rigtingwysers in God se woord, belangrike skrifte wat die Here wil hê he, ek moet vandag vir julle lees en ja yes, ek deel dit met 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 liefde vir julle en ja dit het my ook baie geïnspireer met my eie gesin met my eie familie om altyd volgens die riglyne bepaling van God te, van van God uh, se woord te lewe. Ek lees vir julle die eerste skrif wat die Here vir my gegee het en dit is Deuteronomium 11 vers 18 tot 21. Maar die Here vir elke ouer, gee vir elke elke ma en pa en vir elke uh, volwasse persoon wat die voorreg het om ook kinders te kan grootmaak, het die Here vandag hierdie woord op my hart gelê. Hierdie skrifte en ek lees dit graag vir julle Deuteronomium 11 vers 18 tot 21, wat die Here sê hierdie woorde, dit is nou natuurlik die wet en gebooie wat die Here uh, uh, vir menslik gee om vir hulle te leer wat is reg en wat is verkeerd. Wanneer is God se seën oor sekere dinge, wanneer wanneer is, wan is God se vloek daai oor wat is reg en wat is verkeerd. Dit is waarvoor die wet en gebooie daar is. Jy moet besef en jy moet weet, jy sal nooit weet wat 'n sonde is, sondags. God het dit nie vir ons wys nie. En dis hoekom die 10 gebooie en die wette daar is, om vir ons te leer wat is reg en verkeerd in God se oë. Baie baie belangrik. Ek lees vir julle, hierdie woorde van die Here moet julle lewe vul. Julle moet dit as herinneringsteken vasbind aan julle hande en dit moet 'n merk op julle voorkop wees. Leer dit vir jou kinders, leer met hulle daaroor te praat as jy in jou huis is en as jy uh, op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Skryf dit op jou deurkusine en op jou stadspoorte. Dan sal hulle in julle nagsag lank. Ja, so lank as die hemel en die aarde sal bestaan bly woon in die land wat die Here met 'n eed beloof het om aan julle voorvaders te gee baie baie belangrik dit is baie belangrik dat die dat dat jy dat ons ons kinders dat dit is hart en duidelik dat jy jou kinders sal leer van dit wat in die wat in die wet staan wat wat reg en verkeerd wat in die geboye staan wat is reg wat is verkeerd vir die Here dis belangrik dat ons as ouers as as christenkinders van die Here mense wat glo in Jesus Christus hulle wat wil graag hemel toe gaan dat ons ons kinders volgens die riglyne bepalings van God se woord natuurlik sal leer. En eh uh, nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, eh uh, 'n uh, ongelooflik is eh uh, Deuteronomium 31 Deuteronomium 31 vers 10. Tot 13 ek lees dit vir julle. Tweede Moses hulle beveel aan die einde van elke sewende jaar op die vasgestelde tyd, die jaar waarin skuld moet afskryf op die Hittefees wanneer die hele Israel in die teenwoordigheid van die Here, jullie God, uh, moet verskyn op die plek wat hy self kies, moet julle hierdie wet lees in die teenwoordigheid van die hele Israel waar hulle dit kan hoor. Julle moet die volk bymekaar roep. Mans vrouens en kinders en ook die vreemeling wat in julle stede by julle woon sodat hulle kan luister en die wet kan leer sodat hulle die Here jullie God kan dien en gehoorsaam sodat hulle kan leef volgens alles wat in hierdie wet staan so sal hulle kinders wat nie hierdie wet ken nie dit kan hoor en leer en sal hulle die Here jullie God kan dien solank as hulle lewe in die land waarheen julle deur die Jordaan trek om dit in besit te gaan neem. So dit hart en duielik dat die Here verwag in hierdie geval elke sewende jaar wat die mans en vrouens en hulle kinders uh um opgeroep word om om natuurlik um om om te kan luister na die wette, kan luister en so kan hulle leef. Die wat dit nie ken nie, wat hulle dit natuurlik kan ken, dit kan leer en natuurlik daarvolgens kan lewe en dat daar uh, seën en vrug oor daai oor oor hulle lewens kan wees. Baie baie belangrik. Ek glo vertrou dat daar ook baie mense wat nou vir my sal sê, maar luister die kort, ons vaar mos nou glad nie onder die onder die wette mee nie. Ons is in uh, Jesus Christus, hy het die wet doodgemaak en Jesus Christus het uh, ons uh, dit dit is dit vervalle ons lewe, dit alles gaan nou oor die liefde en alles gaan oor genade. En ek wil vandag vir julle lees dat die Here dit weer eens op my hart druk om vandag hierdie skrif met julle te deel. Dit is hart en duidelike skrif. Dit is Jesus Christus homself, die seun van God wat hier praat. En die Here wil juis, ek die Here gee vir ons in daai twee skrifte die riglyne bepaal wat die Here vir ons sê ons moet ons kinders leer. Die wat hulle kinders leer sal natuurlik die vrug en seën wat hulle gesaai het sal hulle natuurlik maai. En eh uh, die die Here, dit vir die Here belang dat ons ons kinders sal leer wat is reg en verkeerd en dis hoekom die wet en gebooie daar is. Ek lees wat Jesus Christus graag ver oggend weer eens op my hart druk wat ek nou graag met julle gaan deel. Ek lees weer eens. Baie mense sê die wet en gebod het verval. Okay, en hierso gee Jesus nou weer eens vir my hierdie skrif om dit te bevestig. Hier praat die Seun van God, die Christus en uh, die Seun van die mens. Hy sê in Matteus 5 vers 17 tot 20, sê hy moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of lettersstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe boetie en sussie, ek glo nie ek hoef enigstens iets daar daar verder daaroor te sê nie. Ek dink daai woord is baie baie hart en duidelik. En ek wil vandag vir julle sê dat dit baie belangrik dat dit vir die Here belangrik dat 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 ons kinders dat ons sal verantwoordelikheid neem, sal gaan leer wat is reg en verkeerd in God se wet en dat ons ons kinders sal leer wat is reg en wat is verkeerd. Baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou as ouers sê dat jy gaan nie jou kind begin opvoed op 15, 16 nie. Ek kan jou vandag sê jy gaan klippe kou en jy gaan heel moontlik gaan net te laat wees. Ek wil vandag vir sê, ehm um, die Bybel ons hart eindeurig oor oor hoe jy jou kind moet grootmaak, hoe jy jou kind moet tig En natuurlik, jy moet dit van klein af doen. Jy moet daai boontjie buig terwyl hy nog klein is, sodat dat hy by sy by sy by by 16, 17, 15, 18 daar kom dat dat dit wat hom geleer is, dat dit in sy lewe ingewortel inge, is. Vertoon jy daai daai kind moet weet wat is gesag. Daai jou kind moet weet wat is dissipline. Daai kind moet weet hoe uh, hy moet hy moet die Here ken, nie net met Bybel en sonnaskoool en bid nie. Hy moet die Here persoonlik ken. Met die Here kan praat, sy stem kan hoor en laat die Here ons stuur in rigtings en hy moet leer wat is reg en verkeerd verstaan jy dis baie belangrik jy kan nie jou kind in 16 17 18 begin uh, al hierdie dinge leer nie en op die ouene van die dag Ek het hoeveel voor voorbeelde wat ek op my hand kan tel wat ouers nie streng was nie, dat ouers nie dissipline afgedwing het nie en hier wanneer die kinders hier by 16, 17, 18 afval daai kinders totaal aan al uit die bus uit. Hulle slaan hulle ouers, hulle vloek hulle ouers, baie van hulle maak hulle ouers dood, baie raak betrokke by dwelm en pornografie en en drank en hoerery en op die einde van die dag is omdat jy as ouer Niet van vroeg in daai kind se lewe hom geleer het wat is gesag om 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 gesag te respekteer wat bo hom gestel is om sy ouers te respekteer en daar waar hy praat dat hy sal luister en dat jy hom natuurlik God se riglyne en woord sal leer en hom sal leer bid hom sal leer Bybel lees en natuurlik uh, die grootste geskenk wat jy ooit vir jou kind kan gee natuurlik die Heilige Gees te kan ontvang deur te bid vir hom en om te leer om na God te leierskapsstem na God se stem te kan leier en dan sal hy altyd vrug en seën op so 'n kind se lewe is. Ek gaan aan. Ehm soos ek veel sê baie belangrik, jy kan nie jou kind op hyeno van die dag op 15 probeer leer uh, wat wat reg en verkeerd is nie. Jy weet die Bybel praat so hard en duidelik. Vir alles is daar altyd 'n antwoord in die Bybel en ek wil net een foeboer vir julle gee. Ehm um, uh, die woord leer ons uh, vir respek vir gesag wat boeie gestel is. As ons lees bietjie, kom ons lees bietjie ehm um, Wat is dit nou? Uh uh, uh Levitikus 19 vers 32 sê die Here hierso: Uit eerbied vir jou God moet jy eerbied bewys aan ou mense en hulle met respek behandel. Ek is die Here. En dit is dit wys jou nie dis die Here wat daar praat. Dis die Here wat dit van jou verwag dat Enige persoon wat ouer as jy is, dat jy daai gesag wat boeie gestel is sal respekteer, hulle met liefde en deen sal respekteer. Uh, dit is baie belangrik dat kinders ook dit sal leer om vir ouer mense respek te hê en uh um ja, hoe hulle praat en hoe hulle optree voor daai mense en uh, uh met liefde baan. Dit is baie baie belangrik. Dit is vir God op belangrik. Dis hoekom so die Here juist vir my daai skrif gegee het. En dan natuurlik 'n uh, 'n uh, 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 ongelooflike uh, mooi skrif vir my is Deuteronomium jy doen nou vers 18 tot 21 en ek wil vandag vir julle sê die Bybel sê hartendelik as jy 'n kind het wat sy ouers vloek, as jy 'n kind het wat sy ouers slaan, in die Bybel se tyd voor Jesus Christus kom het hulle daai kind doodgegooi met klippe. Ek gee vir julle voorbeur, luister mooi. Wanneer 'n man, dit is nou Deuteronomium 21 vers 18 tot 21, wanneer 'n man 'n opstandige en ongehoorsame seun het wat nie na sy pa en sy ma wil luister nie selfs al straf hulle hom moet hulle hom na die leier van die stad toe vat by die stadspoort hulle moet vir die leier van die stad sê se, hierdie seun van ons is opstandig en ongehoorsaam hy luister nie na ons nie hy is 'n vraat en 'n spyplap dan moet al die man van die stad hom met klippe doodgooi so moet jy hierdie soort kwaad tussen julle uitroei en die hele Israel sal daarvan hoor In Bangwies. So dis vir my hart en duilik dat hulle nie gespeel het in die ou tyd nie. Verstaan jy as as 'n kind da ouers slaan of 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 hom vloek of disrespekvol is ongehoorsaam en hy hiertoe in hierdie geval hy syp en hy se vraat en weet jy wat alles disrespek dit is hoe hulle in die Bybelse tyd uh uh met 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 'n uh, uh, kind uitgesort is en dit leer vir ons die gesag wat 'n pa en 'n ma bo 'n kind het. Verstaan jy? En ons moet ons kinders kan grootmaak met daai dissipline en ons moet kan bid vir ons kinders. Definitief verantwoordelikheid vat vir ons kinders. Ek wil vandag vir elke ma en pa sê en ek wil hê jy moet mooi luister na my. Moet nooit in jou hele lewe jou kinders veraf God nie. As jy 'n ware Christenkind van God is, sal jy weet daar's twee dit lyne wat God in die Bybel trek. God self, die Vader wat hy sê, as jy jouself nie kan verloën, dan kan jy Jesus Christus nie volg nie. Alrite, dit is die eerste lyn wat God in die Bybel trek. Dan die tweede lyn wat die Here sê, as enigiit vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Alrite, en dit sluit like nou jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou kinders, jou geld, jou al hy tipe dingetjies in. En dis baie belangrik. Weet jy, as ons kom bydtjie met baie kere wat ouers 'n uh, koppe stamp of wat 'n uh, huwelik verbrokel en dan word die kinders nou die tennisbal tussen ma en pa. Verstaan jy? En die kinders is, word amper vir afgod en en uh, uh, die kinder word gespeel as die die tennisbal tussen die twee ouers en so word 'n kind nou van bakspoort tot stuurboord word daai kind nou misbruik en uh, natuurlik om onderhou te kry en daai kind word uh, misbruik om, om om die pa of die ma van daai kind te manipuleer en op 'n ouendag jy eis daai gesag aan jouself toe dis my kind dis nie jou kind nie weet jy op 'n ouendag Dit is julle kind. Dit is God se huwelik vir vir God is die huwelik eg. Dit is vir God baie baie heilig. Julle kan ook dit gaan lees in Malagi 2 vers 13 tot 16. Vir God is die huwelik egtes vir hom belangrik en laat hy kan vereer word in 'n huwelik en menens is nie vooronderstel om sonder 'n ma of sonder 'n pa groot te word nie en ja Satan tree in in ons huwelike hier's 'n pa wat te veel pornografie kyk as jy weet sien as 'n pa wat hy aan dra drank verslaaf is of hy beklei of hy sla aan die vrou of hy misbruik die kinders of hy gaan slaap rond met ander vrouens dieselfde wise al weer saam met 'n vrou nou ek wil vandag vir julle sê op die einde van die dag As jy jou Christenskap baie baie goed ken, sal jy weet dat daai aanvalle is van niks anders behalwe van Satan afkomstig nie. En hy's daar om om, om huwelike en gesinne uitmekaar uit te ruk. En ongelukkig is baie van ons dwaas. Ons drink nog melk in ons geloof, ons eet nie vleis in ons geloof nie en ons gaan hof toe en ons ruk die ons verskeer mekaar, ons ruk Dit wat alles wat nog probeer mooi is van 'n huwelik ruk ons uit mekaar. Op die einde van die dag is dit die kinders wat seer kry. Dit word 'n totale en alle gemors. En weet julle wat? Die skade wat julle jy op julle kinders op die einde van die dag agterlaat, ehm um, jy sal dit nooit besef nie. En jy weet jy wat, ek kan vandag vir sê ons werk met die grootste seer hier buitekant en net omdat ouers nie die geestelike impak van die geesdessery aan hom hier buite verstaan nie. Hulle weet nie hoe Satan aanval nie omdat dit nie vir hulle geleer word nie. En op die einde van die ons sou koms ons help op die verkeerde plekke. Ons gaan 'n hof toe. Dit kos duisende rande om want jy jy prokureers en advokate wat nou daai geveg moet namens jou praat. Hulle is nou die middelmanne en op die einde van die dag, daar's nie 'n wenner en afskeiding. Op die einde van die dag kos dit 'n helse lot geld en ehm um, dit sit Dit sit al twee, die pa en die ma ongelooflik ver terug. En natuurlik dan dan kom daar stiefma's of stiefpaa in die preentjie in. Dan satan wat hy nou weer daar manifesteer. Môre word jou dogter petaas of gemolesteer of verkrag of jou moederlik afgeloer. Môre word jou jou die, die seun word nou geslaan en afgepers en afgebreek en dis 'n totaal en alige mors. Ek sê vandag vir julle, daar is nie 'n wenner in 'n egskeiding nie. Ja, as 'n man jou sla en en hy mishandel die kinders, gaan na jou ouers toe of of kry krye hofbevele of gaan na vriende kry, kom uit die kyk kom uit die situasie uit, maar gaan soek jou hulp op op die regte plek. Ons weet mos as 'n persoon 'n vrou slaan of hy of sy slaap rond of hy is verslaaf aan drank en dwelm of hy offer sy kinders op by afgodsdienste soos vraymeslary, dan weet ons mos nou watter gees is binne daai persoon. Dis hoekom so die Here sê Efesiërs 6:12 ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Dis baie belangrik dat ons sal sê dat jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit. En ongelukkig baie van ons Christene probeer al ons antwoorde soek in vlees en nie in gees nie. Dis hoekom ons so dwaas is. Dis hoekom daar soveel hartseer, haat en wraakie buite en seer en bitterheid is omdat ons mense die persoon speel in hierdie bal, in die bale sat aan die persoon is natuurlik God se skepingswerk. Dit is maar alles op die ouene van die dag net onkunde en so gaan baie huwelike verbrockel en daar's baie egskeidings en die kinders kry seer. En weet jy wat, jy kan die dividende sien op die ouene van die dag. Die kinders betaal die pryse want hulle word met daai verwerping, met daai alleenheid grootgemaak en hulle moet nou maar net uh, hulle saam met die ma of saam met die pa in die diep water gegooi en hulle moet nou swem. En ek kan vandag vir jou sê Jy het emosies en jy het 'n gees en ek sê altyd waar daar 'n traan rol, waar daar hartklop en waar daar asem gehaal word, is daar 'n lewe. So klein as wat daai kinders is. Daai kinders kyk op na jou, aan ma en pa en Ek die woord leer vir ons hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe self 70 maal 7 en as jy daai voorbeeld nie vir jou kinders kan stel nie hoe gaan hulle dit eendag kan doen en ja dis baie belangrik dat ons dat ons sal kyk daarna en hart sal werk en as jy foute gemaak het dat jy dit natuurlik voor die Here sal bely en in suiwerheid en heiligheid voor die Here sal kom moet nooit jou kinders ver af God nie uh, Jesus Christus moet alles eerste in jou lewe wees jy moet besef daai kinders behoort aan die Here dit behoort nie aan jou die man of die vrou nie dit behoort aan die Heere. Ja, jy jy die verantwoordelikheid van God ontvang om daai kinders groot te maak. Jy het beloftes voor die Here gemaak dat daai kinders ingeseën of gedoop is en jy moet daai kinders kan grootma volgens die riglyne bepaal van God se woord, maar jy moet ook getrou en gehoorsaam wees en die Bybel in praktyk op jou lewens kan neersit en uitleef waarin jy glo, waarvoor jy bid en natuurlik dit wat jy lees in die woord. Baie baie belangrik. Ehm um, ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, Ja ja as ouer moet kan praat met jou kind as jy jou kind die regte opvoeding gegee het hart en duile kom geleer van die Here en die Bybel en daar waar jy sien hy maak foute moet jy hart en duile kan praat as jy sien hy steel of as dit klere al steel hy 'n uh, geld al steel hy jou kameraal steel hy uh, ander mense se goeder dat jy hart en duile sal praat want die woord sê ook deur te praat e, iegesio 3 vers uh, 18 tot 21 is jou bloed natuurlik is sy bloed van jou hande af dis baie belang of jy nou sy pa of sy neef of sy vriend of wat ook al is, jy moet 'n persoon kan waarsku, moet hom kan vermaan, tig vermaaning en teregwysing is alles deel van jou geestelike groei saam met God. Jy moet as ouer kan praat as jy lief is vir jou kind. As jy sien hy maak foute, moet jy kan praat. Jouselfie 'n blindhou natuurlik daarvoor nie. Dit baie belangrik dat jy as ma en jy as pa besef moet besef dat jy die voorbeelde in die kinders se lewe is. Uh daar's 'n gesegde wat sê in Engels monkey see monkey do en dis regtig so. Jy weet as jy as jy as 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 jy 'n 'n paas wat lief is vir visvang, gaan jou kinders natuurlik saam met jou visvang en hy gaan baie leer en hy gaan daai liefde in sy hart ontwikkel, dieselfde as jy lief is vir tuinmaak of wanneer jy hou van car rides of jy gaan hou van rugby toe gaan, jou kinders gaan saam met jou en dit is 'n foobie wat jy stel, dieselfde met jou ma uh by die met die kind se ma die foebo wat sy stel hoe behandel sy haar oh man is hy onderdanige behandel sy hom met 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 respek en liefde en ehm um, vertaal jy dit 'n kind kyk op na die ouers en elke kind elke elke ouer ma en pa het 'n impak op 'n kind se lewe 'n kind kan nie sonder 'n ma of sonder 'n pa grootword nie hulle daai Daar is 'n deel van die DNA van 'n kind se lewe en natuurlik die grootmaak proses baie baie belangrik en jy as ouer moet besef as jy dag en nag dronk lê, as jy dag en nag drink, as jy dag en nag voor die televisies lê, as jy dag en nag by ander vrouens aan lê, as jy dag en nag bedrog pleeg en geld steel en geld onder die tafel maak en net dag en nag rykdom jag en die beste streef buite, nooit die Bybel oopmaak nie, nooit jou kinders leer bid nie, hulle nooit vertel van die Here nie, dit gaan hulle wil vertaai as jy jou vroue saam gaan hulle heeltemallik hulle vrouens ook saam. Dit is die foebo wat hulle gesien het. En ek wil vandag vir elke pa sê, jy is die priesterhoof van koning van die huis. Iets wat jy het wat die vrou nie het nie, is jy't groter geestelike regte bo die vrou. God het jou daai autoriteit gegee. Jy kry vir God, dan kry jy vir Jesus, dan kry jy die man, dan kry jy vrou, dan kry jy kinders. En ek wil vandag vir jou sê net as jy uh uh nimmerie 30 lees, sal jy besef en weet wat 'n mag het en watter watter gesag het die man bo die vrou baie baie belangrik en dit is vir my belang dat 'n man natuurlik respekvol sal optree en die voorbeeld sal stel in sy huis en verantwoordelik sal vat die die geestelike reg wat Satan ag wat wat die Vader natuurlik vir jou gegee het as man om op te staan vir jou huisgesin en 'n voorbeeld te stel ek sê altyd daar's 'n tyd en 'n plek vir alles en en um, en jy jy moet daai voorbeeld kan stel maak nie saak uh, wat wat die wat, jy moet kan doen wat die Here van jou verwag want jy het verantwoordelikheid vir daai kind tot hy mondag is tot hy self verantwoordelikheid kan vat moet jy daai plant jy moet daai saadjie saai saak, jy moet daai kind kan buig en vorme maak uh, soos soos die Here wil hê he, natuurlik uh, volgens die woord van God ek gaan aan wat ek wat ek um, vir daardie julle wil sê dat um, die woord sê ook dat um, us uh, kan eintlik sommer lees wat die wat die Here sê 'n uh, ouer moet nie 'n kind opstandig maak nie. Die woord sê in Efesiërs 6:4 en vaders moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning. Uh, Soos die Here dit wil. So die Here weet jy moet jy moet 'n pad saam met jou kind kan stap en hom nie om nodig hom uh, van ontrouheid beskuldig. Jy moet hom kan vertrou. Jy moet 'n pad saam met hom stap dat hy vrymoedig het om om na jou toe te kom met probleme en weet jy wat en en vir hom 'n bietjie vryheid gee. Hoe groter hy word, as hy begin volwasse word, hier staan 8, 9 of graad 10, 11, 12 dat jy daai kind sou vertrou en hom en met hom napat sal stap en as hy eerlik met jou is dat jy dat jy dat jy hom nie opstandig sal maak hom sal terughou hom sal toesluit in 'n kas en hy uh, mis die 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 die, die lakker van grootword en van jong wees ja natuurlik met perke en soos die woord ook hier sê uh, jy moet hom groot maak met uh, tug en vermaaning soos die Here dit wil so die Bybel is jou riglyn jou kompas jy wil saam met ek sê nie 'n kind is jou vriend nie hy's nie jou chommy nie maar hy moet altyd respek vir sy ma en sy pa hê en hy moet tog daai vrymoedigheid hê om natuurlik met ma en pa te kan gesels as daar ja as daar 'n probleem sou opduik ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, jy moet jou kind kan leer om volgens ja jy moet hom godvreesend grootmaak met 'n eerbiedige vrees liefde en respek vir jou god verstaan jy volgens die riglyne van god se woord dis baie belangrik ehm uh, jou kind moet kan leer om respek te hê vir, vir jou as pa en uh, vir ma, weet, uh, uh, vir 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 jou ma vir sy pa en sy ma en hy moet respek hê vir die gesag wat bo hom gestel is sy onderwysers uh, sy wie uh, die die donie pastoor lera priester of profeet van sy kerk die wat hom leer hy moet respek hê vir ouer mense wat bo hom is en natuurlik Hy moet respek hê vir sy vir, vir vir God. Dis baie belangrik dat hy die Here sal deel maak van van elke tree wat hy in die lewe gee. En daar waar jy om leer van reg en verkeerd dat hy altyd vir God sal saamvat, nie vir God in 'n kas al bäer in sy eie kop volg nie, maar dat hy altyd vir die Here sal deel maak van elke besluit wat hy maak. En daar waar hy ietsie verstaan, daar waar hy nie iets weet nie, dat hy natuurlik na die vrymoedigheid kan hê om natuurlik na die ouers toe te kan kom dis baie baie belangrik jy as ouer is verantwoordelik om jou kind te leer van die Here van kleinsaf, 'n Bybelstudie raai een oor God in die huis af te sit, daai televisie in 'n uh, halfuur te vat, 'n lekker Bybel te lees, uh, te bid in die huis en miskien vir hulle ook 'n beurt gee elkeen om 'n om 'n gebed te sê. En dan natuurlik, jy moet hom kan leer van die slaggate in die in die in die wêreld hier buite en die die onsmaaklikheid en die aanvalle wat Satan na jou kant toe bring. Jy as was pa as verantwoordelik vir jou seun of jou dogter om hulle te leer van hoe voel God oor voel hriewelikse seks verstaan jy hoe voel die Here oor pornografie uh hoe hoe identifiseer jy slegte vriende of vriendinne um die slagtigheid van drank die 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 nadele van drank die nadele van rook van enige dwelms uh, dit is baie belangrik dat jy wegsal bly van okkulte en satanisme in in uh, met die regte vriende na die regte plekke toe gaan nie doen oneerlik sal wees en altyd opreg moet daai daai riglyne is jy verantwoordelik as ouer om jou kinders te kan leer, jy moet hulle kan vertrou ook en natuurlik seker maak en 'n pad vir met hulle stap in en en altyd uh uh weet ferm en en met met autoriteit optree en met gesag optree wat die Here bo jou geëet. Dit is baie belangrik dat jy jou kinders sal leer van hierdie aansigte want as jy hulle nie leer nie, hoe gaan hulle weet? En uh, natuurlik uit die Bybel uit te spreek. Dis baie baie belangrik. Jy het veronderstel om vir jou kinders te kan leer dat uh, hy moet sy vyande lief hê soos homself seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg die riglyne van die woord wat God verwag uh, uh, vertooi jy daarby leer jou kinders om uh, um, om um, om um, om um, om um om te haat en ander rasse rasse mense ander mense wat dieselfde kleur vel as jy of miskien nie dieselfde taal as jy praat nie met disrespek te hanteer hoor mooi die Here jy moet kan leer om deur die Here te loof eer en prys in goeie en slegte tye daar waar te leer tel ons kom jy gaan baie blygskap ook in jou lewe hê en dinge gaan uitwerk vir jou maar partyke te leerstellings kom soos byvoorbeeld met wedstryde wat jy verloor en party gaan jy wen dat jy altyd die ander spanne met respek sal behandel die ander mense met respek sal behandel en 'n gentleman sal wees in die sport wat jy doen en nie uh, mense sal vervloek en uittart en bespot en uitlagg as hulle foute maak nie jy weet ons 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 kinders jy, jy weet 'n aardkie na sy vaartjie en dis definitief jy kan partykeer sien as 'n kind met disrespek optree teenoor 'n ander kind of 'n ander kleer vel aan 'n kleertaal, dan kan jy maar gaan sien waar kom dit vanaf. Jou jy as ouers, jou kind kyk op na jou in die manier hoe jy met disrespek van mense praat, toe gaan dit oorspoel na jou kind toe en môre betaal jou kind die prys van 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 jou wat rassistiese kind afgebreek het en af weet af, afbreek en praat van iemand anderste of natuurlik afkyk na mense en dink jy's beter natuurlik as hulle. Die Here leer vir ons ook baie belangrik, sô so, jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Dis die, dis Jesus Christus wat dit sê. Dit is nie kort nie. Die, die woord sê jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. So daar waar waar mense lewe, waar kinders lelikes met mekaar, dit is daar waar jy dit voorboed moet stel en jou kinders reg leer. Uh, ons on, ek, net as, net 'n skrif wat die Here baie belangrik op my hart gedruk het is Matteus 5 vers 38 tot 42. Ek lees dit vandag vir julle. Julle het gehoor dat daar gesê is oog vir oog en tand vir tand. Hoe baie van ons ouers praat so hier buite kan. Vertooi, ja, maar hy het dit aan my gedoen, nou doen ek dit terug aan hom. Vertooi, as hy my met 'n klip gooi, kry ek 'n rots en ek gooi hom nou weer terug. Vertooi, dit is daai tipe attitude. Maar hoor wat sê die Here, maar ek sê vir julle, dis Jesus wat hier praat. Julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat om jou onderkleede te hy, gee ook jou boklede. As iemand jou dwing om sy goed 1 km ver te dra, dra dit vir hom 2 km. Gee aan hom wat jou eet van jou vra. Jy moet hom wat van jou wil leen, nie afwys nie. Jy sien, dis baie belangrike riglyne, bepalings wat die Here vir ons gee en wat die Here ons leer. En as daar iets is wat jy nie verstaan nie, moet jy kan stil raak en jy moet God se stem kan hoor en jy moet kan luister wat die Here vir jou sê en jy moet kan praat daaroor dat jy die, dat die Here jou in die regte rigting sal insteel want op die einde van die dag, ons weet wie die ware vyand is. As jou kind geboelie word by die skool of uh, hy word geslaan, dan weet ons mos nou dit is nie God se skepping word dit die bose gees wat deur daai 'n persoon manifesteer om natuurlik jou kind seer te maak. En dis hoe jy dit moet identifiseer en so moet jy ook jou kind kan leer. Dit help jy sê vir hom, luister, jy, jy gee hom dwaaseraad. Nou moet hy boksandskoene kry, 'n groep ouens bymekaar en nou is dit kwaad vir kwaad vir geld. En môre maak jy soos een van my beste vriende gemaak het. Hy vat reg in eie hande. Hy slaa die ou een nou en daar's die ou dood en hy sit 15 jaar binne die tronk. En wat het dit jou gebring? Absoluut niks nie. So ons moet met wysheid kan optree. Dink voor ons en natuurlik vir die Here vra om ons kalm en rustigheid te gee, maar jy moet ook jou kinders leer van dit wat in die Bybel staan. Nie wat koer sê nie. Dit is belangrik dat jy die riglyne bepalinge in die woord na jou kind toe sal bring. Baie baie belangrik. Die Here Dit is vir die Here belang dat ek vir julle ook leer dat jy as ouer verantwoordelikheid sal vat en vir jou kinders sal leer wie die ware vyand hier buite is. Efesiërs 6:12 sê die Here, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem is nie God se skepingswerk nie, maar die boosheid wat van binne af uit die persone manifesteer. Dit is jou ware vyand. OK. So dis baie belangrik dat jy jou kinders regsaal leer dat hy nie bruin of swart mense of wit mense sal haat of iemand wat word op praat of iemand wat zulu praat en iemand wat afrikaans of engels of duis praat, 'n persoon sal haat vir sy taal nie. Maar laat ons die vyand sal identifiseer vir wie hy is. vir wie die Bybel ons wys wie dit is en laat ons sal bid vir daai persoon. Baie baie belangrik en laat jy as kind, ag as jy as ouer jou kind kan leer om met wysheid op te tree, nie dwaasheid nie. Alraai. Daar waar jou kind vir die Here bid vir daai persone wat jy outomaties vir die Here sê ek kan nie maar ek weet jy kan en daai persone is natuurlik baie kosbaar baie belangrik vir die Here elke siele is vir God kosbaar en belangrik en ja ek het dit self en uh, my jare later geleer in my lewe toe ek jonk was was ek myself baie baie foute gemaak. So ek sit nie vandag hier en hou myself engel nie. Ons het baie foute gemaak, maar jy weet wat, ons moet groei in ons geloof en ons pad dat ons saam met die Here stap en ons moet te voebe vir ons kinders tel. Net omdat jy foute in jou lewe gemaak het, beteken glad nie dat jou kinders in dieselfde gat moet trap as wat jy in getreed nie. Staan op. God het jou daai kind gegee met verantwoordelikheid. Leer hulle wat reg en verkeerd is. Dis baie baie belangrik. Jy dit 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 is vir my belang dat jy ook vir jou kinders sal leer dat hulle sal besef dat God is die skepper van hemel en aarde, dat hy alles en almal geskaap het, alles wat hy voor alles wat jou kind voor hom sien het God geskaap, by die see en alles daar in die land en alles daar op die hemel en alles daar bo en natuurlik elke mens, elke dier wat ons God geskaap het. En jy moet hom kan leer van Satan en sy bose magte. Ons God het tot vir Satan en sy bose magte ook geskape. Dit was hulle keuse om in opstand en hoogmoed teenoor Vader te handel. Dit was hulle keuse om nie onder God se gesag nie te buig. En die Vader het hulle uit die hemel uit gewerp. Hulle het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval en Satan en sy bose magte is tussen ons. Jou kinders moet weet wie jou ware vyand is en alles daam ons saam met hulle in die verderf in te trek en dit is hoekom dit so belangrik is dat jy as ma en pa jou kinders kan leer wat is reg en verkeerd en dis hoekom die Bybel die fondament riglyn en kompas van jou huisgesin moet wees. Jou kinders moet weet wat is reg en verkeerd volgens die woord van God. En as jou kind weet dit is nie reg om voorhuwelikse seks en jy wys vir hom in die Bybel, as hy dan uitbeweeg en hy gaan doen, hy sonde en dan was jy jou hande en ons skuld voor die Here as jou getuie het jy hom gewaarsku. Dieselfde met pornografie, dieselfde met dwelm, dieselfde met drank. Baie baie belangrik. Eh uh, laat jou kinders dit sal weet. Ehm um, ek wil vandag vir jou sê dat as jou kinders, as jy jou kinders leer om God te gehoorsaam, om die Bybel te gehoorsaam, sal hy altyd seën en vrug op sy lewe wees. Waar hy gaan in die stad, eh uh, in die veld, waar hy kind ook al gaan met sy studies, eh uh, die dag wanneer hy uh, klaargestudeer het wat hy trou met sy werk, sy kinders, daar's altyd vrug en seën op sy lewe wees as hy God die middelpunt van sy van sy lewe maak, as God altyd deel is van die keuse wat hy maak. Dis belangrik dat ek dit vir julle sê vandag. Die Here druk dit op my en ek sien dit ook in my eie huisgesin raak. God moet die senterpunt van jou huisgesin wees, van elke ma en pa en natuurlik van elke kind. As jy die Bybel gehoor sal en jy vat die Here saam met jou in gebed en jy lees jou Bybel en jy en jy soek die Here op en jy luister na sy stem as hy met jou praat binne jou hart, nader tot hom en hy sal homself deur jou laat vind. Dis jou keuse om nader aan God te beweeg. Jy die, jy het die kans in jou lewe om die handbrief op te trek. Jy het die reg in jou lewe om te sê, weet jy, tot hier toe en verder, ek soek die Here op. Jesus het gesterf vir my sodat ek elke seën En belofte van God kan ontvang. Die Woord sê, o my skape sal die Herder se stem kan hoor. Ek beweeg eendree verder nie voor dit uitgesort is en ek natuurlik die my Vader gelei word in Gees wat ek sy stem in my hart, in my gedagtes, in my denke kan hoor wat die Here in Gees natuurlik met my praat. Dit is baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê dat um, ons ouers uh, ouers moet besef en weet dat of jy nou geskei is of nie geskei is nie of jy vir 'n verkeerde rede geskei het of nie en uh of jy uh, maak nie saak hoe vieslik dit geword het ek wil vandag vir jou as ouers sê ma en pa wat die voorreg het om 'n kind groot te maak ons moet besef en weet dat lewe en dood is natuurlik in die Here se hande en hy vertrou jou met daai seun of dogter of met die kinders wat jy ontvang het en ek wil vandag vir jou sê jy as ouers gaan rekenskap gee vir jou kinders oor hoe jy hulle grootgemaak het dit help nieiewil in 15 of 16 jarige ouer om wil jy ewe skielik begin uh, uh, gesag op jou kind afdwing en hom begin slaan en hom begin voeter 'n kindse so, is so, is so, 'n so, Opvoeding begin van kleins af, wat hy kind moet leer respek en ek wil vandag vir jou sê daar waar jou kind in dwale vasgevang of hy val totaal aanhaal uit die bus, hy met, met huurery en met allerlei ander verkeerde goed betrokke raak, wil ek vandag vir jou sê jy as ouer gaan rekenskap gee op die manier hoe jy daai kind grootgemaak het. En natuurlik as jy as ouer dat jou kinders toelaat om by, om saam met mekaar te slaap binne jou huis. Ek werk met soveel ouers dat hulle kinders toelaat om voor huweliks seks te hê binne hulle huis, saam met die partners te slaap binne die huise en dat daar vir hulle dit nie 'n probleem is nie. Ek kan vandag vir jou een ding sê, as Jesus Christus afkom, ek glo nie jy besef en jy weet hoe hard die Bybel gaan teen jou getuig op die dag van oordeel nie. Dat ek vir jou sê, ehm um, Jy moet die voorbestel as priesterhof en koning van jou huis. Dit maak nie saak hoe oud jou kind is nie, of hy nou 30, 40, 50 op enige van die dag, weet jy wat hy moet, punt nommer 1, respek vir jou, hy moet punt nommer 1 respek vir sy ma en sy pa, hy moet hier, hy moet respek hê vir sy God hê. En jy is die enigste persoon wat kan praat met hom en vir hom kan stuur in die regte rigting op op God se vlak te beweeg. Dat ek vir jou sê waar God nie is nie, is Satan baas en natuurlik sal hy kapitaliseer en sal hy elke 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 kans wat hy kry, sal hy uitbuit om totaal en al vernietigend op te tree teen teen pa en in kinders en, en familie definitief. Ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, dit is baie belangrik dat uh, jy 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 jou kinders sal tug, die wat jy lief het. Die Bybel sê ook tug die wat jy liefhet en so red jy hom of haar van die dood. <coughs> Dit is baie belangrik dat paksla, dis nie altyd lekker om jou kinders te tig nie. Ehm um, ek sê ook nie gaan uit en slaan jou kinders mors dood nie. Dit is nie wat ek sê nie, maar jou kinders moet leer as hulle nie wil luister nie, is daar 'n prys wat jy daarvoor gaan betaal. En dis hoe kom die Here leer dat liefde ook gepaard gaan met tig, met gesag, want so leer jy 'n kind om as pa gepraat het of ma gepraat het en dan luister hulle. En so gaan die wêreld. Onthou ons God is 'n God van van wette en gehoorsaamheid in reëls verstaan jy ons God is nie 'n god van wanorde en van optogte en en in wanorde en opstand en goed ons God is jy by God weet jy wat is reg en verkeerd klaar jy hoef nie te wonder wat is reg en verkeerd by die Here nie hy's 'n god wat reëls en regulasies as jy wil hemel toe gaan En eh uh, uh, moet jy kan gehoorsaam wat in die Bybel staan. Die woord sê wat help het julle noem my Here, Here en julle gehoorsaam nie my woord nie. So dis baie baie belangrik. Die Bybel leer jou wat dit reg en verkeerd en as jy wil hemel toe gaan, moet jy die Bybel kan gehoorsaam. Nie koerd gehoorsaam nie, nie die wêreld gehoorsaam nie, moet die Bybel kan gehoorsaam. So elkeen van ons het 'n keuse. En vandag gebruik die Here my om om hierdie keuse met julle te deel en mag God se perfekte wil natuurlik in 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 elkeen van julle se lewens skie. Dis baie baie belangrik. Ek wil vandag vir sê jy moet kyk na jou kinders. Uh praat uh praat jy weet jy moet kyk na hulle. Praat as daar 'n probleem is. Vertel jy as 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 jy sien hulle beweeg jy op God se vlak nie. Praat hard, praat duidelik en doen jou ouerlike plig. Al is hulle uit jou huis uit, jy kan ons vir sê luister ek het jou mos geleer om dit te doen nie en dis die rede hoekom hoekom hierdie skrifte en alles en weet jy wat die woord is die swaard vertel jou jou swaard in die geestes riek is die Bybel en daar waar jy praat dis waar daai swaard beweeg en God kan jou gebruik as 'n buitel natuurlik op jou kind se lewe of jou kind op jou eie lewe jy weet dit is baietjie wise alversa wat die kinders na die Here toe beweeg en die ouers het uitmekaar het geval so ja vir alles is daar natuurlike redes Ek wil vandag vir jou as ouers sê, bid vir jou kinders. Ek wil vir jou sê bid vir jou vir hulle skool en hulle onderwyser, bid vir hulle kerke en vir die vir die uh, geestelike leiers wat oor hulle gestel is. Bid vir hulle vriende en en 'n vriendinne en bid vir hulle huwelike, bid bid vir hulle toekoms en natuurlik bid vir hulle siele. Dis vir my Bybel aan dat ons sal besef dat God het baie baie daar's baie waarskuwings in die woord oor die eindtye wat die Here die ouer waarsku oor hoe die eindtye sal lyk. Like. Ehm um, ek wil net rof weg. Het die Here vir my net so drie skriffies gegee wat ek graag net met julle wil deel. Ehm um, ek, ek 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 gaan vinnig daai ek is nou amper wat ek op die einde is wat ek regtig vir julle wat die Here vir my graag wil hê ek moet dit met julle deel. En dit is Matteus 10 vers 34 tot 36 wat die Here sê, luister mooi. Matteus 10 Uh, Matteus 10:34 tot 36 sê die Here: Moenie dink dat ek gekom het om die vrede op, die, op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om die vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om tweedrag te bring tussen 'n man en sy vader, tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder. Ja, 'n man se huismense sal sy vyande wees. Die Here waarsku ons dat Satan Die enige persoon kan manifesteer. Hy kan deur jou pa manifesteer, hy kan deur jou ma manifesteer, hy kan deur jou seuns of jou dogters manifesteer, deur vriende, familie, uh dis wat raai skrif vir ons leer dat Satan kan deur enige persoon manifesteer en jy moet natuurlik waaksaam wees en dit identifiseer. Uh die persoon wat voor jou is, onthou 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan die slegte vrugte daarin en 'n slegte boom ook goeie nie goeie vrugte nie. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee is Matteus 10 vers 16 en vers 21 en 22. Ek lees dit vir julle. Onthou, ek stuur julle soos skaape tussen wolwe in. in Wees dus versigtig soos slange en opreg soos duwe. All right. Dan sê die Here ook in vers 20 en 21, 21 en 22, die een broer sal teen die ander uitgelewer om doodgemaak te word, en selfs 'n pa sy kind. Kinder sal teen hulle ouers in opstand kom en hulle doodmaak. Julle sal ter wille van my naam deur almal gehaat word, maar wie tot die einde toe volhard sal gered word. Dis maar net waarskuwings wat die woord vir ons gee oor die eindtyd, hoe dit sal gaan in die eindtyd. En dis hoekom dit belangrik is. Dit help nie, jy wil jou kind, jy het jou kind nooit 'n goeie opvoeding gegee nie. Op die ouene van dag hoor jy uh hierdie pa weet hierdie hierdie kind het sy pa doodgemaak of sy ma doodgemaak of more weet jy die pa moes die kind doodmaak want die kind het hulle wil hulle, hulle aangeval het en goed en dit wat ek vir jou sê dit is wat daai skrifte ons waarsku hier's nog 'n skrif wat die Here vir my gee om te om die waarskuwing te bring is 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 hoor die woord van die Here dit moet jy weet in die laaste dae sal daar swaar tye kom Die mense sal sossigtig wies geld hierre groot pratig en verwaand beledigend teenoor hulle medemens en ongehoorsaam aan hulle ouers ondankbaar en ongodsdienstig hulle sal liefdeloos en onversoenlik wees kwaadpraters bandeloos en wreed sonder liefde vir die goeie hulle sal verraaiers wees roekeloos en hooghartig luister hierdie leëterna hierdie waarskuwing hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie bly weg wansou kamees af my liewe boetie en sussie ek sluit hier af wat ek vandag vir julle wil sê jy as ouer het 'n verantwoordelikheid en jy as verouer moenie vra vra daar daar's 'n gesegde wat sê wat jy saai sal jy my en dis definitief wat ek vandag vir jou wil sê Jy moet jou kinders kan grootma, van kleins af moet jy jou kinders kan leer bid, leer van die Bybel, leer van die Here en natuurlik gesag afdwing. Jy moet hulle tug, regwysings en vermaning is alles deel van jou geestelike groei saam met die Here. En natuurlik jy moet jou kinders kan opvoed. Hulle leer wat gesag is. Hulle moet kan weet wat God, wie God is en hulle moet God vreesend volg die riglyne bepalend van God se woord e uh, groot gemaak word met 'n eerbiedige vreesliefde en respek as hulle natuurlik wil hemel toe gaan en ek wil vandag vir jou sê die waarskuwings wat jy sopas gehoor het is hart en duilik uh, van ouers vat nie daai verantwoordelikheid vat en ek wil vandag vir jou sê die Here se hart is 2 Petrus 3 vers 9 waar die Here sê hy staan nie sy beloftes uit hy wil graag hê dat almal bekeer en dat niemand verlore gaan nie en ek wil vandag vir jou sê terwyl Jesus Christus nog hier afgekom het het jy nog al die pad die kans om 'n verskil hier buite te maak in jou kinders se lewe en natuurlik die kinders en die ouers se lewe ook, maar dat daar respek en liefde na die huis toe sal kom en dat julle God die fondament riglyn en en, en, en en kompas van julle huisgesin sal maak en dat julle sal terugbeweeg op God se vlak, terugbeweeg na na die Bybel toe. Dat ek vir julle sê ons ons dele land hier buite met baie ongelowige mense en met baie godelose mense, maar op die einde van die dag, jy sal aan 'n ander kind se gesindheid, aan sy persoonlikheid, die manier hoe hy optree genoor ouer mense die manier hoe jy respekteer vir sy God of vir Haakourt sê jy sien of Jesus Christus binne daai kind is ja of nee op en dan ek wil Jesus Christus binne daai kind kan sien hy moet kan praat skryf hoor en optree soos Jesus dit sou gedoen het en jy as ouer gaan voor die Heer staan jy gaan verantwoordelikheid vat jy gaan rekenskap gee oor hoe jy jou ouer hoe jy jou kind groot gemaak het en vandag hierdie leerstelling is daar om vandag vir jou te sê staan op Magie saak of jou kind onder 18 is of nie, staan op en praat die woord soos in die Bybel Gespreuk staan: "Vaar daai verantwoordelikheid, dan weet jy daai kind se bloed is van jou hande af." Baie baie belangrik. Mag die Here jou seën. En dankie vir die voorreg om hierdie leerstelling met jou te deel en vat verantwoordelikheid vir julle kinders en onthou elke siele is vir God baie, baie baie belangrik. En liefde is die kerrnteken van disippelskap. As jy omgee vir jou kind Praat die woord, praat die egte woord, suiwer woord van God. Baie baie belangrik dat jy suiwerheid sal spreek en vertrou die Here, bid vir jou kind. Uh, ons het gebed tussen mekaar ongelooflik baie baie. Dit is baie belangrik dat ons sou bid vir mekaar. Geseënde dag daan, vrede en liefde vir almal en dankie vir die foredag om hierdie leerstelling met almal van julle te deel. Mag die dag geseend wees. Groete, daar vrede vir julle. Babai.